Hallo, is dit jy, Nico? Dit is ek, ja. Dit gaan baie goed, dankie. Ja, spesiaal op hierdie dag, 70 jaar jonk. Kan jy glo? Tyd het regtig aangestap, maar as jy Ek sê nou net, ek weet nie waar die tyd heen gaan nie. Ja. As jy so terugkyk na die afgelope paar jaar, ek meen as ons kyk van jy mevrou wêreld geword het, jy is deur soveel dinge, wat laat jou veral terug verlang na daardie tyd? Dis die memories, jy weet. Ja, absoluut, nee. Ek wil Ja, vir jou ek dink sê, ek het op hierdie ouderdom, as ek weet wat ek weet. Weet ek nie, op hierdie ouderdom sal ek nou nie daardeur kan gaan nie, maar as jy nou nie weet wat op jou wag nie, dan is dit 'n groot plesier alles. Ja, verseker. Ja, jy's baie geanker in die lewe en rotsvas in jou geloof, en ek glo die toekoms gaan nog vir jou baie wonderlike dinge gee, nog jare saam met Pieter. En ek wil ook vir jou sê, namens NS Skrywershuis, die uitgewer en ons lesers van Naskrif, wil ons jou baie geluk wens met jou verjaarsdag. En ek hoop regtig jou voetspore sal na alles lei in die lewe wat mooi, skoon, rein en edel is, Annelien. En dieselfde ook vir Pieter. Baie dankie, Nico. Dit is 'n wonderlike wens vir ons. As ek so kyk na jou foto's in die huisgenoot, 35ste omslag, dan dink ek, jy is so gelukkig om nog so pragtig te wees op jou ouderdom en so gewild in Suid-Afrika. Die mense van Suid-Afrika is regtig baie lief vir jou. Hulle praat van ons Annie, so jy sal altyd geliefd wees en ek wens regtig vir jou alles van die beste toe. Dankie, Nico. Ja, nee, ek dink die feit dat ek in 1974 mevrou Wêreld geword het, en dit was toe televisie bekend geword het in Suid-Afrika, jy weet, bekend gestel is, het ons almal die pad saamgestap. Dis reg. Ja, en ons het jou gesien, jy weet, as vrou, 'n ware voorbeeld van vrou wees. En jy was so besonder, jy is nog steeds 'n invloed op ons jonger mense. En jy het so baie gedoen, veral vir die plaasmoorde destyds. En jy was ook betrokke by My Gebed vir 'n Boer, onthou jy die digbundels wat ons uitgegee het? So jy het baie gedoen. En ek dink jou invloed is geweldig en mense is lief vir jou omdat jy mens is, omdat jy so 'n ware voorbeeld van mens wees is. Dankie. Annelien, jy moet jou dag geniet. Ek gaan jou nie ophou nie. Ek weet daar's groot feesvieringe in Mauritius en ek hoop jy word goed bederf en gepamper lang, hoor. Ek is goed bederf. Ons sit hier so by 'n hotel, jy weet, almal vra vir my, wat maak jy, jy weet, in Mauritius, want jy was seker 24 uur op vakansie. Ek sê, nee, jy weet, as 'n ou in Mauritius bly en jy bly in jou huis, dan het jy maar jou daaglikse take. So ons het nou weggegaan vir 3 dae van ons daaglikse take en ons bly in 'n hotel. So dit is baie lekker. Ag, lieflik. Ja, nee, die hondjies gaan jou mis vandag, maar as jy terug is, kan jy hulle elkeen maar weer bederf. Absoluut, absoluut. Dankie, Nico, ek waardeer dit, hoor. Is 'n groot plesier en geniet jou dag. Dankie, hoor, ek waardeer die gedink aan my. En die mooi wense. Alles reg. Baie lief vir jou en mooi dag. Totsiens. Dankie, hoor. Doei. Lekker bly, bye. Bye bye.